Welkom by Catch on Happening se lekker geselsprogram vanaand. Ons gesels natuurlik. Sê direkteur, as ek dit reg verstaan het? Dis korrek. En dan ook... Jammer, ek sien nie Dr. Cornelise, hy staan by om toegelaat te word. Ek sien hom nie hier in die... Ek sien hom ek. Ja, ons wacht vir Annette om ons ook te join. Annette is ook in die, in nog in die mengel. Moes, so ek sien nie dat daar nog iemand is in die, wat wil inkom nie. So is Gina net gesê. Bietjie kans, hy sê, kan jy gou, jy het seker sy nommer. Des, stuur gou vir hom die link wat jy ook gehad het. Ek het vir hom gestuur. Stuur dit net gou weer vir hom. Maar die by my wys hoekom nie. Ok, ek het vir hom gesê, hy moet op die stream daar op link ingaan. Hy gaan nou probeer, hy het natuurlijk... Terwijl ons wacht. As hy, wacht, hou kom maar net, hou kom maar net. Oeh, en Annette is net een skerp lig. Hallo Annette. Hallo, daar is hy. Ok, ons wacht nog net gauw vir... vir dokter, ag om ingelaten word, maar ek sien hom nie daar nie. Dis natuurlijk dokter Cornelie Mulder van die Vryheidsfront Plus, wat een bykie met ons gaan gesels. Ek dink ons vat gauw vinnig, speel gauw vinnig advertensiekie te wang om. En ek sien nog steeds nie vir dokter Mulder nie. Annette kan... Jy dalk dink... Hoe goeste? Annette is so begin nie. Didi, hy sê... Sorry, hy sê as hy... Dit sê vir hom, you're entering the broadcast studio en dan kan hy nie verder kom as dit nie. Is nog iemand dat vir myself kan jou gaat nie hoor, jy bakker aan mekaar, jy stem kan nie weer nie. Sal het nie beter wees as ons van die Facebook skakel probeer? As hy, daar is hy, dokter Mulder, ons hoor? Daar is hy. Hallo. Goeie julle. Kan julle my hoor? Is ek hoorbaar? Ek gaan gauw vinnig met interview so. Ja, ons hoor, maar blykbaar vries ek verskrik. Klik so. Het is bykie nog te warm en minuut. Ja, ons kies en al ons luisteraars, maar... ons hier. So ek gaan net gauw... Helmen, vries ek nog steeds. Is daar mense gaan wat kan okay, help? Ja, sê hallo julle. Thank you for putting me through. Hi guys. Didi, kan ek het gaan vat? Dan kan jy, ons gaan seker maak dat jy okay is. Ja, nee. Ek het nou die hele gemis, so ek wil maar net sê goeienaand allemaal en dan ook aan ons gaste. Gremlins is duidelik baie hard aan die werk hier, ek dink hulle het elke in een rooi berei aan as jy my vraag, maar ja, hier is ons, so baie welkom aan allemaal, natuurlijk ek is Annette Havenga en
Jullie kennen al vir Didi, so baie, baie lekker om jullie te ontmoet, hoor. Goeienaand, dieselfde vir julle. Dankie. Baie dankie, is vriendelik en aangenaam. Jullie hou my nie. Yes. Oké, okay, terwijl Didi nou daar verdwijn, minuut vat om iets te gaan doen, sal ons het nou verder vat, hoe ons gaan maak, ons gaan, daar gaan comments tussenin lees, wat Didi vir ons sal lees, en dan gaan, ons wil graag vir jou daar buiten, vir ons luisteraars en ons kijkers nooi, om saam te gesels en ook een watch party te begin, en hierdie manne is vanavond in die hot seat, so maak gebruik van die kans, en vraag vir hulle al daar die 12 vrae. Isador van Deurne sê ook, hallo julle en julle gaste, Joyce Jacob sê sy hoor, goed, nou praat die manne wat weet, inderdaad Judith, so laat julle hulle peper met die vraag. Teddy, hoe vorder jy? Wel, ek hoop is nou beter, julle kan maar asseblief ons terugvoer gee, goed, hoi julle en julle gaste, hallo Isador, welkom ja, baie bevoorreg om vanavond vir dokter by ons te hee, en julle is welkom om vrae te vra. Natuurlijk is die onderwerp Cape Exit, is dit, en dan het ons ook dokter Mulder wat van die Vryheidsfront Plus is, wat dan gaan deelneem. The other day I was judging we can make it bilingual, because I'm like a raw Afrikaner, and well, we are very like Afrikaans. Some people get offended with the right tone. Yes, so do excuse our English. We will try our very best, but excuse for if we mix our tenses and our grammar might have a mistake or two. We are actually Afrikaans. Corner. Didi, daar is verskriklike delay daar by jou. Ons groet net al ons gaste, Helmiensie, Didi Buffer nog steeds, Alta Kloete, hoor lekker van Sanien, Felicity sê, don't worry, I understand. Okay, Didi, are you ready? Shall we get the show on the roll? Ja, laat ons die show op een rol kry. Nou ja, we had an interview with High Marks from the ULA that according to what we understand, they are also trying to secede or secede the Western Cape. Now then you can the same process, and now we all are confused because obviously there's a lot of confusion going on, and that's why you guys help clear the air. So the question is, what is the difference? Why is there more than one party, or I'm calling it a party, why is there more than one movement all going for the same cause? What is the difference between each one? Who do you want to answer? Des, please. Sorry, Des. Thanks, Annette. Look, you've got to look at what the various organizations stand for and what their approaches are to independence or secession as such. We all have different ideas about how to get there. Some of them have the same basic or the same base that they operate from. The good thing is everybody is talking about independence nowadays in the Western Cape. It's a word that's on everybody's lips. So independence as such is being promoted, which is a good thing amongst all the groupings and organizations. It would very clearly show you that once you start reading into the organizations, there may be geographical differences in the areas, or I can say there are geographical differences in areas, and the road to get to the point of a referendum differs. Cape Exit believes that you have to create a reality on the ground. That reality must primarily be based in getting the support of the people. Independence will not work if you do not have the support of the majority of the people. You can do a lot of other things. You can try a lot of other things. You may think that you have many boxes ticked
you cannot leave the most important box out, and that's to get the will of the people and translate that into a mandate to independence. I want to give Didi some time. I'm just scared I'm going to talk over her. okay, she seems a little bit frozen, so I'm going to... Okay, ek is bang ek praat oor jou man, want jy jou so 'n bietjie delay. Dan wil ek graag weet nie, dit is nie 'n type exit en al hierdie ander bewegings is nie 'n politieke party nie, is ek reg Des? Correct, type exit is nie 'n politieke party nie. Okay, waar pas, dan wil ek graag vir jou dokter weet, waar pas die Vryheidsfront Plus dan nou in by hierdie beweging? Ondersteun die party die beweging? Annette, baie dankie vir die geleentheid. Kom ek probeer so verduidelik. Die party wat ek aan behoort, sy naam is Vryheidsfront Plus. Dit gaan oor vryheid. Van die dag wil ek vry wees. En die mense wat van ons lede is, wat ons verteenwoordig en by wie ons 'n mandaat kry, wat vir ons stem, strene gedagte wat sê, ons wil nie deur die ANC regeer word nie. Ons dink nie, dit is 'n goeie plan nie. Ons het nooit vir die ANC gestem nie. En as ek spesifiek by die Weskaap kom, dan het 71% van die kiesers in hierdie provinsie verlede jaar gestem om nie 'n ANC-regering hier te hê nie. So ons wil nie deel wees van die ANC, nou nie daarvan. Ja goed, ons is 'n politieke party en nou bevorder ons daardie gedagte van vryheid na verskillende maniere om dit te doen. Die beginsel waaroor dit gaan is dan die term selfbeskikking, wat eintlik maar gewoon Afrikaans beteken ek wil self kan besluit. Self, ja. En nou kry jy politieke partye wat dit bevorder, ons is so 'n politieke party, maar jy kry ook organisasies soos Cape Exit en ander organisasies, die Cape Independence Advocacy Group, is 'n ander organisasie wat ook daar ten gunste daarvan is en dit bevorder. En dis presies hoe dit hoort. In ander woorde, ons moet die hele samelewing kry om saam te staan en saam te werk na ideaal toe. Dat dit burgerlike organisasies is, NGO's, soos Cape Exit en andere, dit moet politieke partye wees, dat ons saam die steun opbou, want iewers vorentoe, ons gaan nog altyd verkiesings hê. Volgende jaar is daar 'n verkiesing in die Weskaap vir plaaslike regering en ons moet daaraan deelneem. Ons moet verkieslik mense verkies kry wat hierdie gedagte goedgesind is, wat dit op stadsrade kan verder voer, wat dit in die provinsiale parlement en in die nasionale parlement kan verder voer en so help ons mekaar, as ek dit so mag stel, die Vryheidsfront Plus ondersteun waarmee hierdie proses besig is en ons is ten volle daarmee betrokke. Ek het so 2 weke gelede gepraat by die Kaapstadse persklap en baie sterk ten gunste daarvan uitgekom. Ek het 'n artikel geskryf wat gister in die koerante weer verskyn het ten gunste van afsigting van die Kaap. So ons het 'n wisselwerking tussen mekaar, elkeen op sy terrein. Ek sien daar is ook 'n kom ons lees gou hierdie van AW Forster. Question is, are we going to be free under Cape Exit? Are we going to be under law of the land or God's law or the same corrupt system as we are under now? Will we be men and women and not just and not citizens? Hallo Didi, and not citizens. Ek dink wat Avi daar wil weet is hoe vry gaan ons wees onder Cape Exit met 'n nuwe party wat aan bewind gekom weet, is dit nie dalk 'n question van rather the devil you know than the devil you don't? Wat 'n waarborg is daar vir die landsburgers op die Weskaapenaars dan? Des, kan ek daarin vir jou gee? Vir my gee. I think I'll reply in English if the question is in English. Thank you. Yes, thank you. The entire system that we propose under independence is one of being a sovereign independent country. You're not linked to South Africa anymore. And as such, we propose a direct democracy where the people themselves will become part of the governments of the 6 district governments as being proposed. So would you be free from everything else that's evil at the moment? Yes, you would be, because you become the master of your own fate. The choice of governance would be in the hands of the people. At the moment, we are looking at a one-party state and absolutely a top-down kind of government. Where decisions are being made for the Western province outside the province. The people in the Western province has got no control over decisions that's being made, supposed to be on their behalf, but definitely not in their interest. So under which laws would we be? We would obviously be under the law of God, but we would also be living under the laws that is being established by the people. You cannot have a direct democracy and then decide, for instance, Cape Exit can't decide on what the flag will look like, or what the name of the country would be. You can't say you propose a direct democracy and then you still make decisions for the people.
So it would be in the hands of the people. Great. Then I asked something. I'm just thinking, like I said in the beginning, obviously there's a lot of questions now. I saw there was a question now, one lady asked, what about the ULA? And I'm sure that you guys are tired of hearing about the ULA and hiring marks and all the stuff that adds together. But how are people supposed to know? So I'm now, I hear now for the first time, there's an option for the Western Cape to be split out to make up an ULA starter forum. How am I supposed to know who I'm going to back? Kan ek dit probeer antwoord? Kom ek vir jou so sê, ek is bekend met ULA se standpunt, ek is bekend met meer Hein Marx se standpunt, en ek dink daar's 'n wesentlike verskil tussen wat ULA sê en wat ons byvoorbeeld sê, en ook wat Cape Exit en ander sê. Dat meer Marx baie duidelik sê, Hein Marx is, hy sê, hulle hele plan is sessie, en dan verduidelik hy dit, en hy sê die internationale verdrag maak dit moontlik, en ons moet gaan vir sessie. Ek het 'n probleem daarmee, omdat ek sê, sessie kan nie 'n beleid wees nie. Sessie is 'n methode, sessie is 'n manier van doen. Wat wil ons hê? Ons wil vry wees, ons wil onafhanklik wees. Hoe kry jy dit reg? Daar's verskillende maniere. Jy kan onderhandel, jy kan stem by die stembus, jy kan druk toepas, jy kan burgerlike gehoorsaamheid hê, jy gaan 'n referendum hou, jy gaan dalk meer as een referendum hou, en iewers vorentoe op die pad. Indien niks daarvan slaag nie, mag sessie 'n opsie wees, maar wat my betref is sessie 'n heel laaste opsie, omdat sessie tot 'n groot mate eensydige handeling is wat jy wegbreek van die staat waaruit jy basies kom. Dit is die eerste probleem. Die tweede probleem is, ek dink die geografiese gebied wat Hein Marx gedagte het, gaan baie verder as die Wes-Kaap. Ek dink hy het 'n punt waar daar na Gauteng se kant toe gaan. Dit is nie wat ons gedagte hier is nie. Ons praat rondom die Wes-Kaap spesifiek, ons sê die inwoners van die Wes-Kaap het ander pad gaan om selfbeskikking en vryheid te kry. En die kern daarvan, geen internasionale organisasie of 'n verdrag gaan vir jou kom gee wat jy nie self kan doen nie. Met ander woorde, as die Wes-Kaap nie gereed is om sy eie pad te loop nie, as die mense in die Wes-Kaap dit nie wil hê nie, gaan niemand van buite af kom en sê, okay, ek gee dit vir jou en ek laat jou so sessie doen. So dit is nie korrek om te sê, ek vul 'n vorm in, ek handig het oor see in, hulle sê dit is reg en dan skielik moet dit gebeur nie. Dit werk eenvoudig plat nie so nie. Jy moet van die grond af kom. Jy moet begin by mense van die grond af, deur mense se entoesiasme te kry om dit te kry as lede. Kyk, ek sit daarmee besig, ons vir die party is daarmee besig op 'n ander vlak. Jy kry mense van die grond af. Dit net een tree kan teruggee oor die vorm van regering. Die beste vorm van regering is regering so na as moontlik aan die mense. Met ander woorde, alle besluite moet op die laagste vlak geneem word by die mense in die stadsraad of in die woonbuurt as moontlik. Net daardie besluite wat jy nie self kan neem nie, word opgevat na 'n hoogste vlak of 'n hoër vlak. En dis hoe jy die regering so naas moontlik aan die mense bring. There was a... Yes, this. Jammer, Didi, as ek net vir mag antwoord, ek wil ook die geleentheid gebruik om repliek te lever. Ek het geluister na julle program in sekere die 12 Augustus en 12 November van ULA. En as ek het 10 minuut of 2 mag vat, ULA maak sekere beweringe op hulle webwerf en ek gaan kom nog uit deurloop dat die Afrikaner Society se naam verander is na ULA toe. Die Kaapse Federale Alliansie is oorspronklik begin deur Hein Marx. En dan is daar beweringe dat my naam word genoem direk op hulle webwerf waar ek voorgestel het ons vraag vertel, dis 'n goeie idee en ek het die Facebook blad gehijack. Maar as ek net gou kan deurgaan, die eerste bewering dat ULA se Hein Marx die Federale Alliansie begin het in 2015. Die feit is, op 23 Mei 2015 was daar minderheidsregte beraad in Montague. Ek persoonlik was daar namens Wes-Kaap Aksieforum. Hein Marx was daar namens die Vryheidsfront Plus. Dr. Konyn Mulder was daar namens die Vryheidsfront Plus. Hierso is die, ek het vir die voet gestuur, hier is die minute van die vergadering, wat die name genoem word. So, daar is een paar van die vergadering besluit dat die interim raad saamgestel sal word met Hein Marx en Pieter Marais mede voorsitter. Dit is die besluit wat geneem is. So, Hein Marx het nie die Kaapse Federale Alliansie begin nie. Inteendeel het meneer Pieter Marais op 16 Augustus 2015 verwys na die KFA wat gevorm is op die beraad van Montague. Dan is die ander bewering wat hulle maak dat Cape Exit het toe gegaan en op althans
hulle het in Texas vir Cape Exit eers geregistreer voor ons dit gedoen het in Suid-Afrika. Die waarheid is op 20 Maart 2018 het Afrikaner Society vir Cape Exit gestig, maar ek het hierso die CIPC dokument dat ons het Cape Exit al reeds op 31 Januari 2018 gestig. So ons kon nie, hulle kon het nie voor ons gestig het, ons was 'n paar maande voor hulle gewees. Die ander ding wat ek wil noem, is dat Hein Marx het gesê, en ek gaan aanhaal, die hele exco van hulle kant af is binnen een kwestie van die dag van die Cape Exit blad afgegooi en geblok. Dat die Facebook blad het ons begin in 2012 as Weskaap Aksieforum. En ek het die so addendum wat ek ook vir julle gestuur het, waar Sonja Roeska 15 April sê, ek het allemaal van die Cape Exit blad afgehaal en as admins geblok. Dan het vinnig die story wat gesprei word, dat ek gesê, kom een stukke NPO. Wat? Hulle sê, man, tik, ek hoor het ook, maar dit is die oorlogie. Waar is hulle hande? Wees net vir allemaal hulle hande. Dit moet op die lijn wees. Daar is een slechte gekraak op die lijn. Oké. Hoe kom my klank weer? Ek dink ons moet elkeen mute as iemand praat. Ek dink dit is al op opsie om te doen, nee. Ons kyk gou of het help. Ja. Oké, ek gaan net gou klaar maak. Wys het vir jou of julle dit beter hoor? Reg? Goed. Hopelik het almal wat geluister die laaste klomp gehoor. Die hele story wat op Facebook op hulle webwerf geplak word, dat ek het voorgestel een stukke NPO om geld by mekaar te maak. Hein Marx het self deur die Afrikaner Society een begroting aan mekaar gesit, wat hy voorgestel het op die tafel gesit het, waar volgens hulle vir ons 1.6 miljoen rand sou ingevorder het. Hier is al die e-pos om dat hulle dit voorgestel het en goedgekeur het, daar was geen inzet van ons kant af. Ons het die hele begroting van alle geld wat uitgegee was, het ons by my ag opskrif. En dan is die ander story dat United Liberty Alliance het Cape Exit geregistreer. Ek het julle dokument net al gewys waar Afrikaner Society vir Cape Exit geregistreer het. En in teendeel, hierdie dokument van Amerika het Cape Exit, het ULI geregistreer. En dan die laaste kwestie van ons, moes het of ek het gesê, kom een stukke NPO, dat kan ons geld inkry, en Hein Marx het duidelijk gesê, hulle vraag nie geld van die publiek af nie, gaan kyk op hulle Facebookblad, en gaan kyk op hulle webwerf, waar hulle openlik vraag vir donaties van die publiek. So ek hoop het allemaal wat luister en kyk, verstaan die frustratie wat ons het om ULI, dier die waninligting wat versprei word, en ek het vir julle al die dokumente gestuur, so julle kan gerust daarna kyk, as julle rustigheid het. Dis, my vraag is, wat gaan Hein dan hier uitkry? Wat is die, wat is sy modus operandi dan? Hoekom is die, wil allemaal hierdie klein groepies hee? Wat is, ek sukkel om daai te verstaan, want ons sit in 'n land waar ons die minority is. Now we can actually all get together with the same like-minded thought that we want to move away from the regime of the ANC, but everyone seems to be going their own way. Wat is die, wat denk jy is die groot rede, hoekom allemaal dit dan nou doen, want wat is daar in vir hulle? Didi, ek kan nie antwoord namens wat ander mense se motiverings is nie. Ek kan net antwoord vir wat Cape Exit se motiverings is. En Cape Exit was van dag 1 af baie duidelik het ons het gestel dat ons wil die idee van onafhanklikheid vestig, ons wil die mandaat van die mense kry, van die grond af, ons wil daar realiteit skep op die grond, en ek sal vir jou net vinnig sê, as enig iemand twyfel dat ons die realiteit geskep het, ons het, op Sondag het ons gestaan op 585.000 lede, ek gaan sommer afrond, en ons was, op daai stadium, was ons die organisatie met die derde grootste steunbasis in die Weskaap. Die DA het 1.140 miljoen,
en die ANC het 589,000, hulle wel die twee getalle van hulle statiese getalle, ek kan nie groei nie, ons groei elke dag. Inteendeel, ons was 4,000 achter die ANC op Sondag, ek is seker as ons nou praat, is ons voorbij hulle, wat is effectief die tweede grootste steunbasis gee. Om net vir jou een feit te deel, in 2019 was daar 34 partye in die verkiesing in die Weskaap. As jy die DA en die ANC uitvat, het die ander 32 partye het saam 326,000 stemme gehad. En kyk, ek se trek nou al by 585,000. So dis die realiteit wat ons vestig, dis die realiteit wat ons werk mee. Ons kan nie namens ander organisaties praat nie. Ek is seker hulle glo hulle eie realiteite. Dit is maar vir die mense wat die organisaties volg om te besluit. Wat is koring en wat is kaf? Ek wil gaan net weer, sorry, inval, met die vorige onderhoud wat ons gehad het in general, was daar een kleerling persoon wat opgekom het, en een van sy concerns was, hy het gevoel dat die, dis een manier vir die wit mense, dit gaan net oor die boere, hulle wil weer aan beheer kom, hulle worry nie oor wat met die ander mense gebeur nie, want ek sien nou Isidore van Dumas het nou ook daar gesit, wanneer ek met kleerling mense praat, kom ek achter hulle is bang, kyk ek sit, is ons manier om weer een oorheersende wit staat te wil skep, en hulle is baie bang dat dit gaan weer gebeur. Hoe kan julle dit watse versekering kan julle vir hulle gee dat dit is nie die sesering se modus operandi om weer 'n wit heersing daar te stel nie? Die baie eenvoudig, Cape Exit is nie politiek. Cape Exit gaan nie deel vorm van die nuwe regering nie. Cape Exit is geen politieke belang of daar is geen positionering wat ons doen om politiek te staan as deel van die nuwe regering van die onafhanklike staat nie. Op die oomblik is die bruin mense 49% van die Weskaap. Ek dink die blankes trek hier rondom 16%. So as jy praat van 'n direkte demokrasie waar die mense op die grond self besluit oor hulle eie heil, dan kan 16% nie meer impak hê as 49% nie. So die mense moet weet dat die direkte demokrasie gaan hulle die verskansing gee om hulle eie wil uit te oefen, hulle eie wil uit te bring. En Cape Exit as 'n entiteit gaan definitief die deel vorm van die regering. Dis die direkte demokrasie gaan oor dat mense hulle self regeer. OK. I don't want to ask all the questions, but I got a question to Dr. Mulder. It's a WhatsApp. As jy klaar is, Annette, dan vra ek aan Dr. Mulder. Oké, okay, ek wil ook vir Dr. Mulder vra, ek dink nou aan campaigning, nee, kan ons gewoon weer allemaal mute, asseblief, die krap is terug, daar sê, as ons nou dink aan campaign, hoekom is ek nou gemute? Jy het my gemute! As ek nou dink aan campaigning, ek meen, ek voel die EFF is nou ongelooflik besig met die campaigning proces. Sal ons bietjie meer campaigning, Dr. Mulder is weg. Ek en as ek, gaan ons bietjie meer campaigning van julle kant af sien, van Cape Exit en Vryheidsfront plus se kant af? Ek het my kamera afgesit om te kyk of dit help vir die krak, maar hy is nou stil. Nee, kom ek gou so sê, ek wil een woord net vinnig terug gaan na die ULI toe. En ek hoor wat Des sê in termen van die geskiedenis. Ek is 'n tipe mens, ek leef vir die toekoms. Ek is regtig, ek wil nie eers krap oor die verlede, dit is my irrelevant. Ek is geïnteresseerd in die toekoms, dit is opwindend. En enige organisasie wat op 'n vreedsame, positiewe manier hierdie pad met ons wil loop, is welkom om dit te doen. Maar organisasies of individue wat konflik dryf, soek ek nie naby my nie. En elke organisasie maar moet vir homself gaan besluit of hy op hierdie proses in samewerking met ander wil saamgaan en of hy vlee wil afvang. En iemand wat om vlee afvang as daar so 'n organisasie is, dan stel ek nie nou belang nie, en ek sê nie jou eie soort organisasie nie, hy moet maar vir homself dit basis gaan oordeel. Kom ek sê, oor die kwestie van bruin mense wat bekommerd is, dat hierdie nou 'n wit ding gaan wees, laat ek dit so stel, kom ek praat as 'n Afrikaans sprekende wit mens, kom ek sê ek is Afrikaner. Ons as 'n groep in hierdie land sal nie oorleef as 'n minderheid wat ons is, as ons nie bondgenote het nie. Daar is geen manier dat ons gaan oorleef nie. En ons mees natuurlike bondgenoot is juist die bruin gemeenskap hier in die Weskaap. Ons het baie dinge met mekaar in gemeen, Afrikaans, ons taal,
ons godsdienst tot een groot mate, baie van ons gebruiken enzovoorts. Ons het baie dinge in gemeen om als bondgenote samen te lopen, anders gaan ons dit niet oorleef nie. En ek is opgewonden met wat tans aangaan. As jy gaan kyk naar die groei bij Cape Exit, nadat ek my in die afgelopen 2 weken alleen, het Cape Exit gegroei met 25.000 nieuwe lede, na my toespraak wat ek gehad het by die Kaapstadse persklap, wat weer die ding op die agenda geforceer het. So daar is enorme enthousiasme en groot groei. As ek kan kom by bemarking, hier is maar net die begin. En dis is heeltemal reg. As Cape Exit basis nou die derde grootste steungroepering in die hele provincie het, na die DA en die ANC, dan moet mens daarvan kennis neem, en die ding is bezig om te sneeuwbal. En ek het groot enthousiasme, en ons baie plannen in termen van ons die ding gaan bemark. Ons wil hê dat iedere en elke persoon in die Weskaap moet deel word daarvan, en dan kan niemand het keer nie. Dan is dat al die vraag van, maar die ANC sal nie dit nie, die EFF wil nie, word dan irrelevant, want die mense wil dit hê, dit is juist wat selfbeskikking beteken. Ek sien, daar is nog een vraag, Avi Forster sê ook, demokrasie werk aan deling, as jy mense het wat ingelig is, op die oomblik is niemand ingelig nie. Ek denk, die mense wat ingelig is, is goed ingelig, maar dan, ek voel daar is 2 groepe, mense wat weet, mense wat ingelig is, en mense wat glad nie ingelig is nie. Wat kan ons doen om meer mense in te lig? As ek vinnig daarop gaan antwoord, om jy reed te gee, as 585.000 mense reed by Cape Exit aangesluit, die mense is allemaal ingelig, dus ek kom al juist aangesluit het, en jy sal self weet, ek self is een lid van Cape Exit. Dit is nie een kwestie van, jy gaan op Facebook en jy druk een knop. Oh. Die vir een like moet. Jy voltooi dit, maar die feit van die saak is net, dit is hier het basis doen, en gesprekke soos hierdie, maak het juist moontlik, dat ons meer mense inlig, of baie meer van jullie gesprekke hee, my artikel wat gister in die koerant wees, die mense moet het gaan lees, hy verduidelik dood eenvoudig, hoekom wil die Kaapse eie ding gaan doen? En ek spel dit baie duidelik daaruit, as ons daar goed verspreid, dat mense daarvan kennis neem, en ons gaan een groot reclameveld te geloods in die tyd wat nou kom. Juist ook uit ons as een politieke partij se oogpunt uit, met die oog op volgende jaar se verkiesing. Ek wil mense verkies kry in elke staatsraad, maar het moet mense wees, wat ten gunste is van vryheid vir ons mense in die Weskaap. Ok, ek het een WhatsApp vraag, ek gaan ook vir Dr. Mulder. A question I would like to pose to Dr. Mulder. How does the Freedom Front Plus shake the right-winged image of the past to entice the colored votes in the Cape, considering they constitute 50% of the vote? Yes, well, let me try to explain that. The whole notion of the whole idea of self-determination, the whole idea of freedom to take your own decisions has nothing but anything to do with being right-wing or left-wing. It's irrelevant. To identify people or organizations as right-wing or left-wing is really an outdated thing that comes from the 80s and the 90s of the previous century. In modern times, the question in terms of democracy is what steps does a democracy or a government take to protect its minorities? That is what democracy is about. So, in terms of perceptions, if somebody may have a perception that we may be right, we are not. Go and tell that to the colored people who are at the moment representing my party, Deputy Mayor of the Freedom Front Plus, Deputy Mayor in the municipality of Essequa. He's a colored gentleman, Johannes Hartwig, he's a Deputy Mayor. My councillor in the Council of Mossel Bay, he's a colored gentleman, Elroy Baron. My representative in the provincial legislature in the Western Cape is a colored gentleman, Peter Marais. So we have got many members at many branches already in the colored community, and people who are not aware of that may think that we are an exclusive party that excludes other people. No, we don't. We have members across the political spectrum in terms of racial composition and language, because we're a party in terms of fighting for the rights of minorities and trying to get that done specifically from my perspective also in the Western Cape. Op daai noot, voor ons nou by Felicity se vraag kom, Didi, kan ons gou breek vir advertensie? Ek dink so, ek wil net die regte een opsit. Hansel Jewelry Designs. Every piece of jewelry is handmade with precision and love. For quality titanium and stainless steel products, contact www.hanseljewelrydesigns.co.za. Use promo code AHO1. Daar zijn ons is terug. Oeh, dokter Konijn Mulder, ons het jou gevang.
Hy het seker gou 'n koekie gaan eet. Luister nie, maar nou, ons kry verskriklik baie vrae, ons sal seker moet reageer daar. Felicity Zeeman sê, Cape Party sê dat Cape Exit copied their manifesto. Is it true? Des, ek neem aan, dis vir jou. Felicity, it's not true at all. Cape Exit started as the Western Cape Action Forum many, many years ago, and we already at that stage had a manifesto. Cape Exit's manifesto is based on the goal of independence. Obviously, if you have four or five organizations that has the same goal of independence, manifestos will overlap in many areas, but that is not true at all. Cape Exit works closely with other organizations as well. We are under the chairmanship of Dr. Peter Hammond. Dr. Peter Hammond has been involved in the secession of South Sudan. He's been around many secessions, a very learned gentleman on the aspect of secessions, or topic of secession. And under his chairmanship, we participate in a forum called the Cape Independence Forum. And Dr. Mulder referred to the Cape Independence Advocacy Group. The advocacy group is also around the same table with us. And there is cooperation between the organizations that have the same goals and share the same vision. And for that very reason, on the 5th of December, Cape Exit will be supporting the march in Kloetersville from the Kloetersville High School that's been organized by the Cape Independent Advocacy Group. So there's definitely a reaching out amongst organizations which are like-minded to promote the notion of independence. Oh, waar praat die mense wreed? Ek sien nou geen kritaal. Ah, dis uitgestrikted hierdie onderhoud. Julle moet mooi praat. Ek sien iemand het daar gevra, as Cape Exit nie 'n politieke party is nie, hoekom align hulle met die Vryheidsfront? Maar nou vir my interessant is wat ek weer wil vra is as is wat hulle nou vra. Maar Dr. Mulder, hoekom dan nog steeds 'n politieke party as daar dan die opsie is om die Cape Exit route te gaan? Maak dit sin? Maak absoluut sin. Ons moet gaan leer. Weet jy, ons kan nie in Afrika oorleef as ons nie baie slim en baie strategies dink nie. Kom ons gaan kyk wat het die ANC gedoen. Die ANC is of jy sê, is 'n broad church. Wat bedoel hy daarom? Binne in die groter beweging het hy 'n politieke party, hy het vakbonde wat hom steun, hy het jeugorganisasies wat hom steun, hy het NGO's wat hom ondersteun, en almal is verskillende organisasies wat saamwerk agter die skerm op die pad voor toe by hulle behoort uit te kom. Ons sal onnozel wees as ons nie precies dieselfde gaan doen nie. Jy moet politieke partye hê. Volgende jaar is daar 'n munisipale verkiesing. Ons moet daaraan deelneem. Ons moet mense verkies kry. In 2024 is daar 'n verkiesing op nasionale en provinsiale vlak. As ons die regering aan die Weskaap kan oorneem, is dit maar tot voordeel van hierdie hele proses waarmee ons besig is. NGO's moet aangaan waarmee hulle besig is. So dit is nie die een of die ander nie. Ons moet precies allemaal saamwerk op die pad vorentoe. En dit is nie waar, as ek sien iemand sê nou daar, kyk ek sit die Vryheidsfront is nou saam. Waarvan praat die mense, regtig, in alle respect, Des praat namens sy organisatie, ek praat namens myne, het Independence Advocacy Group praat namens alles. Dit is nie verkeerd om verskillende organisaties te hê nie, want elkeen spreek een groep aan of een gedagte aan, en besef is zeker het bereik. Dr. Mulder, dokter se klank is so, ek het toe maar net maar die klank, hy is sommer weg. Sy syn was swak. Ok, ons kyk of ons so lank een vraagie is vir Des. Des, ek weet nie of daai een vraagie vir jou is, hy. Is een vraagie vir Des. Question for Des. Many of us, oeh, nou dit kom verloor. Ach, Dr. Mulder is terug. Dokter, dit klink op dokter, die klank is baie sag. En die getikker, hy dink ek kom daar van dokter af. Ek raak aan niks, beloof jou, kyk daar is al die hande. So dat mense wat echtig nie hou van wat ons sê nie, maar hulle te verrassing, ons sal nie ophou praat. Ok, dokter, daar is nou een vraag vir Des. Des, kan jy dit sien daar? Philip, thanks. Ja, look, you must realize that Facebook is only one of the platforms we use.
are always equated to an iceberg. What you see on Facebook is really only 10% of what Cape Exit is doing. However, how can you reach out? How can you get more people involved? Absolutely by just spreading the word. Like Dr. Mulder said, we started off in March this year. We had 7,000 registered mandates or members. Today, we're sitting on 585,000. And we achieved that by people reaching out and sharing the word, sharing the mission, and sharing the message. Don't underestimate the power of an individual. One always thinks that you must spend vast amounts of money on marketing material. Don't underestimate the word you spreading and reaching out to people as you go along. Okay. Can I quickly say, Didi, excuse, as jy dalk 'n bietjie geld wil maak, hier is iemand wat baie entoesiasties is om profits uit te deel. Hoor jy, as dit nou nie 'n entrepreneur is nie, nê? Maar Des, hierdie vraag het ons nou al gehad, so kom ons antwoord dit nou. Ek weet wat jou antwoord gaan wees, maar is jy racisties? As ek racisties was, so ek nie gesê het, ons wil die onafhanklikheid van die Weskaap hê van almal wat in die Weskaap woon nie. Die probleem met meneer Andreas Beetge is hy het na ons toe gekom as 'n bemarkingsguru. Ons het vir hom gevra vir sy CV om te sien wat sy ondervinding is, en sy ondervinding was glad nie op standaard gewees nie. As ons mense betrek by bemarking, moet ons mense kan vertrou. Meneer Beetge, ongelukkig, het nie die kerf gehaal nie. Ons het vir hom gesê, ons stel nie belang nie, en nou gooi hy sy speelgoed uit die kot uit. Dankie vir daardie verklaring. Ok, daar is nou een dame wat sê, julle praat een mens deur mekaar. Vir wie moet een mens glo? Politieke partij en organisatie? Wie wil jy moet antwoord? Dokter. Ons praat niemand deur mekaar. Ek wil regtig vra, vanavond is bietjie haglik in terme van die tegnologie, en is niemand se skuld nie, dit is maar dieselfde. En die tyd is ook sleg. Ek het 'n vergadering gehad en ek het 8 uur alweer 'n ander een. Ons moet asseblief as jy kan weer 'n geleentheid gee dat ons rustig hierdie goed deurpraat. Al is dit 'n reeks daarvan, maak nie saak nie. Niemand, jy hoef nie te wonder oor wie jy moet glo nie. Ek wil die mense moet luister vir hulle self. En hulle moet tot self tot hulle eie oordeel kom en vir hulle self 'n besluit neem. En ek wil vir julle regtig sê, ek kom 'n lang pad in hierdie proses rondom vryheid. Dus my hele loopbaan gaan daaroor. Ek wil nie onder 'n vreemde owerheid staan wat vir my besluit, wat bepaal wat gebeur met my kinders eendag en my kleinkinders. Dis nie aanvaarbaar. So dis nie 'n kwestie van of die ene glo of die ander een glo nie. Ons moet saam by die antwoorde uitkom. Ons moet saam by die waarheid uitkom. Hoe oorleef ons in 'n land waar ons as vyande beskou word, waar ons as 'n bedreiging beskou word, waar mense ons elke dag skel en vertel hoe sleg ons is en probeer ons uitdryf uit hierdie land uit, en ons sê ons het net soveel reg om nie te weet. Ons moet die antwoorde soek daarvoor. En om die antwoorde daarvoor te kry, onder andere sê ons, ons sal 'n fout maak as ons nie gaan vir vryheid wat die Weskaap betref nie. Want as ons dit nie doen nie, ons het nie 'n ander keuse nie. As ons nie hierdie pad gaan loop nie, sê ek vanaand vir u, oor 'n paar jaar van nou af, gaan die Weskaap lyk soos Limpopo, hy gaan lyk soos elke ander plek in die land, en ons gaan totaal geen toekoms van geen aard hê. So, dit gaan nie oor wie of wat die antwoorde is, wie moet jy glo nie. Ons moet saam by die waarheid uitkom, by die antwoorde uitkom, en ek dink dit is opwindend om tot vraagforum toe gaan stap. Ek wil tog, dokter, soos julle kan sien, die vraag kom verskriklik vinnig en ons hardloop uit tyd uit. So wat ek graag wil voorstel, en ek wil vir jou wat ek by die comments ook daar gelos het, ek dink wat ons doen, ons kyk na al hierdie vrae wat ons gekry het, en ons doen 'n volgende sessie, en dan hanteer ons bietjie van hierdie vrae en laat weer nuwe vrae toe, as dit is julle, dit reg is met julle. Met my is dit 100% reg, ek sal dit graag doen, dit is my werk, ek het so baie wat ek kan ja. Verduidelik, hoekom is dit goed, en ek dink vir 'n goeie gedagte weet, ek het vraag weer een vir een tot vandag, want ons kom nie by al die vrae uit nie. Hier is een vraagie wat ek net wil gou opsit, behalwe dat I can teach you how to win money. Ai, vader lank, hulle het omtrent ons gespam. Waar is daar enetjie wat die ou gevra het of hulle deel is van die brein Annette? I'm on it. So. Daaine. Nee, dit was, is jylle in B
besig om in gesprek. Ja, oké. Okay. Kom ons kry gou hom. Jessie, maar die mense wil graag vir ons geld gee, nê? Nee? Hy almal se name gaan vat en vir hulle gestuur. Bonnie Face, jou nare ding, kan ons hom nie blok nie asseblief. Ek het hom geblok, maar ek dink dis ou boodskappe nou. Sjoe, julle. Wat hy het omtrent nee, jammer Annette, Didi, ek kan die vraag antwoord. Die vraag was gewees, hoe kom Rykos uit na situasies soos die Cape Coloured Congress en Fadil, wat die president is van die Cape Coloured Congress nie. Die realiteit is, ons reik uit na allemaal toe, ons reik grotendeels uit op grondvlak na die mense toe, ons daar baie gevind, as jy probeer in sekere organisaties die leier identificeer, dan is daar verskrikkelijke tweespalt, en gewoonlik is daar verdeling onder die mense se opinie, so die wenprys vir ons is, reik uit na die persone op grondvlak toe, reik uit na jou gemeenskapsleiers toe, wat regtig die mense se behoeftes in hulle hart het. Ons het wel met Fadiele gepraat, toe hulle nog had vol Kertoniens begin het lang terug, hulle is nou CCC, en ons deur bly oopstaan vir enige minuut om te praat. Al wat ons sê is, ons moet dieselfde visie deel, ons moet dieselfde idee hê van hoe om daar te kom, en ons moet kan saamstem oor die paar kardinale dinge. Anderste verwater jy die hele proces van onafhanklikheid af, en ons bly by ons standpunt, dat ons beredeneer hierdie kwestie nie in een politieke agtergrond of politieke milieu nie. So, nee, ons was al in gesprek met hulle, ons ken hulle, en die gesprekke bly oop. Daar is baie Brexit in een paar lande, waar daar op hele paar organisaties gewerk het aan die idee van secessie of onafhankelijkheid. En deurgaans, soos ek in die begin gesê het, word die idee van onafhankelijkheid bevorder, en dit is primair wat jy wil hê. En die dag wanneer die referendum kom, maak die saak wie daar referendum recht krijg nie, en jy het die volk sy hart gekoppel aan onafhankelijkheid, dan gaan jy jou steun kry en jou ja-stem kry. So, ons is gelukkig met enige organisatie wat onafhankelijkheid voorstaan, en ons sal om die tafel onder Dr. Hammond, sal ons met hulle gesels as ons dieselfde denkwyse het. Joyce Jacobs het gesê, sy verstaan dus net mense wat in die Weskaap bly, wat mag stem. Wat van mense buiten die Weskaap, waar gaan hierheen? Jy is te vinnig vir my, ek lees nog. Waar gaan die ene nie gestem het nie? Nee. Wat Cape Exit voor, ja. Ja, die basis van die referendum is dat die mense wat in die streek geregistreer is onder die OVK, met ander woorde in die geografiese gebied van die Weskaap, mag stem. Jy kan in die aard van die saakie sê, jy wil onafhankelijkheid hê in die referendum hê en die hele Suid-Afrika stem. Dan verval jy weer in die getalle oorlog wat jy nergens gaan laat kom nie. Ons het ook mense wat sê, maar ek het my mandaat gegee en geregistreer, maar ek bly in die noorde, ek kry nou automatisch verblijfsreg of burgerskap. Jy kan dit die aard van die saak dit nie doen nie, want as jy 10 miljoen mense kry wat registreer, uit enige ander streek, dan moet jy vir allemaal dieselfde voorreg gee. So, diegene wat in die Weskaap geregistreer is by die OVK, hulle mag stem, ons het wel een deel wat staat maak op internationale steun, en in hierdie geval is internationale steun enige persoon buitenkant die gebied van die Westelike provinsie. Ek dacht jylle van lippetaal lees. Ja. Ek wil graag die volgende sê oor die manier wat ons mooi moet verstaan. Net jylle 1994 in Suid-Afrika deur hierdie proces gegaan het met die nieuwe bedeling. In die tyd was daar in het land noord van ons naam van Rwanda, was daar wat in Engels bekend staan as een massacre. Daar is tussen 800.000 na 1 miljoen mense uitgemoor in 6 weke. In een Afrika land is met 2 etnische zwart groepen in dieselfde land, die Hutus en die Tutsis. En as jy nou met hulle gaan praat, en jy vraag, hoekom het gebeur, wat het gebeur, dan geel het jou 3 redes. Dan sê die eerste rede was, dat die minderheidsgroep, die Tutsis, was die vorige regering gewees, en hulle was in beheer die politieke makkaas. Die tweede rede wat jy geest, dat sê, jylle mag dink, ons lyk allemaal so zwart mense, maar ons kan baie duidelik identificeer en sien, hier is een Hutu, en daar is een Tutsi. Dan sê, daar is die derde rede. Die Tutsis wat die minderheidsgroep was, was versprei gewees en het geblei oor die hele land en vir die moeilikheid kom, soos hulle versprei. Dan sê ek, kom ons maak die 3 goed wat op ons van toepassing. Wit mense was die machthebbers in die vorige bedeling,
ons en ander brein en ander minderhede is baie duidelik sigbaar en ons bly verspreid oor die hele Suid-Afrika. En nou moet ons mooi gaan dink, wat is die gevaar vir ons? Ek sê vir jou, jy kan nie bly tussen 'n klomp vyandige situasie rondom jou en maar net hoop vir die beste dat hulle sal maar net vriendelik met ons wees. Ons het nie 'n keuse nie. Ons sal moet hergroepeer. Daar is veiligheid in getalle. En die Weskaap waar die wit en bruin kamp nog die meerderheid is, ons moet dit beskerm, maar ons moet dit ook versterk. En ek sê ons moet probeer om mense wat as hulle kan, as ons hier 'n staat kan skep wat fyn onafhanklik en kan wees. Ons die getalle nodig om nie dit te plaas oor die Weskaap. Gebruik kom ons drome om 'n land soos Israel wat 'n sterk land is met 'n sterk militêre mag en so voort. Daar kan 6 Israel lande pas in die provinsie van die Weskaap, so groot as hierdie provinsie. Hier's plek vir ons almal. Maar ek sê ons moet onsself beveilig en daar is sekuriteit in getalle. Ons moet groot dink op hierdie pad vorentoe. Ek dink aan net ek stel voor dat ons dalk die vraag screen grab yes. Of iets vir die volgende gesprek en dan kan ons net so as jy nou dit bly hier. Ja. Ja, ek wil ook nou ek wil nou juist vir almal vra as daar nog vrae is antwoord op hierdie video, kyk die video, antwoord daarop. Ons gaan die vrae by mekaar sit en dan so gou as moontlik weer dan hierdie vrae hanteer en dan sal ons uiteraard weer nuwe vrae kry en dan kan ons dit weer met 'n volgende keer bespreek. En ja, ek dink dis nou die beste manier want die vrae kom net eenvoudig te vinnig. Ons kan nie op almal antwoord gee en almal aandag gee nie, so ons sal dit definitief dan doen. So laaste advertensietjie hierdie vir ons groet. OK, laaste advertensie. Anet hou van advertensies. Ja, Anet hou van advertensies. In the heart of Brackenfell, a Cape Dutch-style house welcomes you to true South African hospitality. This rustic bed and breakfast has 5 spacious rooms and dinner can be arranged. The Vinelands on El Fatim is ready to give you a homely experience. For bookings or more info, visit www.thevinelandsonalpha.co.za or call us on 084-568-0342. En daar is ons advertensie happy. OK, nee, ons sal definitief die gesprek voortsit. Ons sal met julle wat is julle haar alle assistent kontak en dan sal ons reël hoe om weer. Ek sien net geraas, daar gaan Isidore dit nou weer 'n vraag. Ai, julle, dit is so moeilik om te stop. Ons vat gaan nog net Isidore van die mes, ons vat gaan jou vraag nog en dan gaan ons nou groet. Hoe ingelig is die boere wat afhanklik is van werkers uit die Oos-Kaap? Net gewonder, ek is in Grabouw en ek verstaan die boere hier is nie ten gunste van ons organisasie nie. As julle wil kontak die voorsitter van die EGWW in Grabouw sodat julle hulle probleme kan aanhoor en verduidelik. Watter effek gaan onafhanklikheid hê vrugte uitvoere? Kan ek dit sommer dadelik sê? Ek kan nie verstaan hoekom enige boer in die Weskaap afhanklik is van arbeid uit die Ooskaap uit. Hoekom? Ek aanvaar dit nie. Hier is daar duisende wit en bruin mense in hierdie provinsie wat werkloos is, wat môre die werk gaan doen. Ons vernietig ons eie toekoms deur mense uit die Ooskaap laat kom om hier te kom werk. Om watter rede doen ons dit? Ek wil graag met daai boere wil gesels en sê, hou op met daardie praktyk en vernietig my. Ja, okay. Ek sal net aansluit daarby om te sê enige arbeid wat tans gebruik word in die Weskaap, die nuwe soewereine land gaan sy eie stel in migrasie wetgewing hê. So die boer hoef hom nie te bekommer dat hy gaan môre sonder werkers sit. Daai werkers kan aansoek doen vir 'n verblyfs- of 'n werkspermit. Maar die ideaal is, soos Dr. Mulder sê, jy skep 'n soewereine entiteit, 'n nuwe land, en daai land is gerig om sy eie mense in die provinsie of in die land toch die regte gee tot werk en verblyf. En ons sit hier so met ons mense, as jy kyk na plekke soos Delft en Mitchellsplein, wat jy kry oumas, wat 'n derde en 'n vierde geslag sit, en wat te noem 'n backyard dwelling, wat letterlik 'n ou klein wendehuisie is, wat mekaar uitval. En hulle kom op 'n lys, of hulle kom glad nie op 'n lys verhuis nie. So die provinsie moet na sy mense omsien wat in die provinsie is, en dit ongeag van wat jou kleur is. Jy is in die Weselike provinsie, jy woon hier, so dis kom ons sê onafhanklikheid vir almal in die Weskaap, en die mense moet hulle berus daarin dat
jy wil jou eie ekonomiese krag uitbou en jou eie ekonomiese toekoms verseker. Dis waaroor dit gaan. Dis die krag van die ding. Ek het nou 'n vragie vir ons baie sê. Ek sê nou ons heeltyd nog 'n vragie, maar ek wil gaan weet Dr. Mulder, sê maar nou as wanneer daar 'n sesering plaasvind en Wes-Kaap is onafhanklik van die ANC. Hoe gaan politiek dan inpas? Veral soos die Vryheidsfront Plus. Hoe sien julle julle rol in die gestesteerde nuwe land? Nee, kom ek sê, as ons 'n nuwe land geskep het, daardie land gaan moet besluit en sy mense gaan moet besluit, hoe lyk die regeringsvorm? Hoe moet die grondwet lyk van 'n onafhanklike vrye Wes-Kaap? Hoe gaan ons onsself regeer? En daar's wonderlike idees en wonderlike maniere wat mense dit basies kan doen. Ek het my eie klompie idees, maar dit is maar my idees. En as daar besluit sal word dat ons ook gaan gebruik maak van politieke partye, dan gemaak ons gebruik van politieke partye wat deelneem en wat mense kan verkies word of wat ook al die struktuur basies mag wees. Die Vryheidsfront Plus is 'n party wat op nasionale vlak funksioneer. Ons funksioneer ook in die ander 8 provinsies daar buitekant en baie van ons mense bevind hulle nog steeds daar. Ons wil graag na hulle belange omsien en ons sal voortgaan daarmee en ek dink mense kan daardie rol op daai manier speel, maar die tyd sal leer. Hoe die verkiesing sal die tyd sal leer hoe die regeringsstelsel sal wees in onafhanklike Wes-Kaap wat sy eie besluite kan neem. En daarmee gaan ons Ekskuus hierdie. Ek sê lees gou daal. Ja, goeie vrae en antwoorde oor een ding stem ons almal saam en dit is dat ons almal vry wil word van die grootskaalse wanorde in die land. Kom ons maak die Wes-Kaapse onafhanklikheid 'n waarheid. Als hulle in plek val hoe nader ons aan die einde kom. En op daardie noot wil ek dan nou sommer afsluit veral met die oog op ons weet almal dat die EFF beplan môre alweer 'n protesaksie in Kraaifontein. Ek weet nie of hulle permit al goedgekeur is nie, maar lyk my nie hulle gaan hulle vreeslik steur aan die permit nie. So ons kyk maar wat môre gebeur. Hoopelik realiseer dit nie. Dr. Mulder Des, en my pragtige kollega Didi, baie dankie vir julle tyd vanaand en vir ons luisteraars en kykers, ons beloof we will most definitely take all these questions together and talk about it and then we'll do another talk about everything that we couldn't get to. En dan sal ons uiteraard weer nuwe vrae kry om met 'n volgende geleentheid te hanteer. Net so. Baie dankie julle. Baie dankie. Spraak weer. Totsiens. Bye.